Goeiemôre, Suid-Afrika. Wat 'n voorreg vanmôre is dit om u te bedien met die woord van die Here. Vanmôre is dit 'n voorreg om te bedien dat om te sê dat kies vandag die lewe naamlik Jesus Christus. Jesus Christus wie gesterf het op die kruishout van Golgotha vir ons. Hy wat die lewe vir ons gebring het. Die Johannes 10 vers 10 sê hy het gekom sodat ons kan lewe hê en lewe in oorvloed. Kom ons lees saam vanmôre in Deuteronomium 30 vers 19. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Vanmôre is dit baie belangrik om Jesus Christus te kies, want hy is die lewe. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe. Help ons vanmôre om die lewe te kies, naamlik U. Help ons, Here, dat ons sal weet U is ons God, U is ons saligmaker. Ons wil vir alles in U oorgee vanmôre. En ons wil vir U vra, help ons in hierdie tyd, in hierdie dag, Here, in Jesus wonderlike naam. Amen.